Graad 6. Ons gaan in hierdie video kyk na waar ons elektriese stroombane kan gebruik. Ons gaan kyk na 6 probleme en hoe 'n stroombaan hierdie probleem kan oplos. 1. Daar is baie motorongelukke wat in die aande gebeur. En die hoofrede daarvoor is dat mense nie in die donker kan sien nie. Die oplossing hiervoor is dat straatligte aangebring is. Dit maak dat motorbestuurders makliker in die nag kan sien. Dit helder nie net die pad op nie, maar help ook om mense wat in die donker fietsry, draf of selfs te loop te kan sien. Probleem 2. Geboue word verwoes en beseer omdat brande nie gouer opgelet word nie. Brandalarms kan geïnstalleer word. Dit kan help dat mense teen die gevaar gewaarsku word en op daardie manier vinniger uit die gebou kan kom. Probleem 3. Mense wat 'n muur en 'n hek het by hulle huis wat oopgemaak moet word. Daar is 2 probleme wat 'n persoon kan ondervind. In die reënmaande kan jy nat reën as jy uit die motor moet klim om die hek oop te maak, om te kan deurry. 'n Ander probleem is dat die motor gesteel kan word terwyl die bestuurder uit die motor is om die hek oop te maak. Elektriese hekke kan oopgemaak word sonder om uit 'n motor te klim. Probleem 4. Daar is te veel motors wat die paaie versper. Dit verhoed dat noodvoertuie soos byvoorbeeld ambulanse by 'n noodgeval kan uitkom. Daar is ook ongelukkig selfsugtige mense wat nooit ander mense 'n beurt gee nie. Dit sal altyd 'n verkeersopeenhopings of ongelukke veroorsaak. Om hierdie probleem op te los, word verkeersligte by kruisings aangebring om die verkeer te help beheer. Probleem 5. Toestelle soos rekenaars word warm wanneer dit gebruik word. Dit kan gebeur dat sekere parte so warm word dat dit net nie meer wil werk nie of selfs kan smelt. Waaiers koel die masjien af terwyl hierdie masjiene loop. Probleem 6. In die winter word dit baie koud. Daar is baie mense wat siek word van die koue. Dink maar aan verkoue en griep. Verwarmers hou ons warm in die winter. Elektriese stroombane is nie net ontwerp om probleme op te los nie. Sommige stroombane word ook gebruik vir vermaak. Voorbeelde hiervan is speelgoed en modelle. In die volgende video gaan ons kyk na hoe fossielbrandstowwe gevorm word.